Toe Adam en Eva voor versoeking gesoog het, het hulle teen God gesondig. Die Bybel leer vir ons dat die straf vir sonde die dood is. God het gewaarsku dat hulle sou doodgaan as hulle van die boom se vrugte sou eet. Maar hoekom? Was die boom en sy vrugte giftig? Nee. Daar was niks fout met die boom of sy vrugte nie. Net soos met al die ander dinge wat God gemaak het, was die boom baie goed. God het hulle verbied om die vrugte van hierdie spesifieke boom te eet, omdat hy hulle loyaliteit en gehoorsaamheid aan hom wou toets. God het pertinent vir Adam en Eva gesê dat hulle sou sterf indien hulle van hierdie boom sou eet. Aangesien God 100% liefde, maar ook 100% regverdig en heilig is, moet hy die sondaar straf. Die mensdom is na die beeld van God geskape en Adam en Eva het 'n deeglike kennis van God se wet gehad. God het dit in hulle harte geskrywe en ook persoonlik vir hulle die belangrikheid van gehoorsaamheid verduidelik. Toe hulle God se wet oortree het, het hulle gelukkige, sorgvrye en onskuldige bestaan onmiddellik verander en verval in ongelukkigheid, bekommernis en so baie hartseer. Hulle onskuld was verlore. Hulle was nou sondaars ter dood veroordeel. Dit was asof daar 'n diep, donker hartseer oor die pragtige tuin van Eden neergedaal het, sonder 'n straaltjie van lig of hoop vir die toekoms van die gevalle mensdom. God het hulle baie jammer gekry. Dit het sy hart gebreek om hulle so hartseer te sien. Maar daar was tog 'n ligstraal van hoop, omdat God alreeds voor die skepping 'n plan in plek geplaas het om die probleem van die dood op te los.